Goeiemôre geliefdes. Die lyding van Christus en die lyding as sodanig wat ons gedurende die lydenstyd oorweeg het, bereik vandag op Goeie Vrydag die laagtepunt waar ons spesifiek dan aan Jesus se sterwe dink. Ons lees saam uit Markus 15, daarvan verse 33 tot 47. Ons lees nou saam uit die woord van die Here. Toe die 6de uur aanbreek, het dit oor die hele aarde donker geword tot die 9de uur toe. Op die 9de uur het Jesus met 'n harde stem uitgeroep: Elohi, Elohi, lema sabachthani, wat as dit vertaal word beteken: my God, waarom het U my verlaat? Toe sommige van die omstanders dit hoor, sê hulle: kyk, hy roep Elia. Iemand het gehardloop, 'n spons met suurwyn deurweek, dit op 'n riet gesit en vir hom gehou om te drink met die woorde: wag, laat ons sien of Elia kom om hom af te haal. Jesus het met 'n harde stem uitgeroep en sy asem uitgeblaas. Die voorhangsel van die heiligdom is in twee geskeur, van bo tot onder. Toe die centurio wat reg oorkant hom gestaan het, om sy asem so sien uitblaas, sê hy: waarlik, hierdie man was die seun van God. Daar was ook vroue wat op 'n afstand gekyk het, onder wie Maria Magdalena, Maria die ma van die jong Jakobus en Josus en Salome. Dit is die vroue wat hom toe hy in Galilea was, gevolg en bedien het. Baie ander vroue wat saam met hom na Jerusalem gegaan het, was ook daar. Toe dit reeds aand was, en aangesien dit die voorbereidingsdag, die dag voor die Sabbat was, het Josef van Arimatea, 'n vooraanstaande lid van die raad, wat ook uitgesien het na die koninkryk van God, na Pilatus gegaan. Hy het moed bymekaar geskraap en die liggaam van Jesus gevra. Pilatus was verbaas dat hy al dood was, en het die centurio laat roep en hom gevra of hy reeds 'n geruime tyd dood was. Toe hy dit wel by die centurio verneem het, het hy die lijk vir Josef gegee. Josef het toe 'n linnedoek gekoop en nadat hy hom van die kruis afgehaal het, hom in die linnedoek toegedraai. Om neergelê in 'n graf wat in 'n rots uitgekap was en 'n klip teen die ingang van die graf gerol. Maria Magdalena en Maria, die ma van Josef, het gesien waar hy neergelê is. Net tot daar uit die woord van die Here. Liefdes, daar is heel wat te sê oor hierdie teks. Baie detail wat een vir een bespreek kan word om lig te werp op die wêreld en die gebeure en die gebruike van daardie tyd. Maar dit sou nie vandag gepas wees om die teks so te ondersoek nie. In hierdie gebeure waarvan ons lees, is daar nie lig oor daardie wêreld gewerp nie. Inteendeel, die aarde het donker geword. God het mens geword, en wat se potensiaal hou dit nie in die, wat so wonder hou daai werklikheid nie vir die mensdom en die aarde self in nie. Maar die mens is gearresteer en verhoor en veroordeel en gevonnis. Soos elke ander mens gaan hy die graf binne. Nie as 'n slapende held of rustende God nie, as gewone gestorwe mens, as die lijk van Christus. Nou, as individue en groepe word ons blootgestel aan dieselfde lyding wat Christus ervaar het, ander vorme van lyding miskien en met wisselende intensiteit, verseker, maar die arrestasie, die verhoor, die veroordeling en die vonnis
van lijden wordt door ons allemaal beleef. Soos Christus zal ons allemaal individueel en gemeenschappelijk uiteindelijk die graf binnengaan. Dit is wat elke mens, gelovig en niet gelovig, oprecht en goddeloos met Christus in gemeen het. Daarin is ons met hom een. Daarin word ons sy aardse lichaam, terwijl ons nog hier is. En sy lichaam het nou weer eens metaforisch die graf binnengegaan met die grendeltyd wat ons ervaar. Die algemene werke van die lichaam van Christus word soos deur 'n graf deur fysische aardse strukture verhoed of minstens ingeperk. Selfs die gewone vorme van aanbidding wat ons het, is tans vir ons verlore. En dit is 'n feit waarvan die implikasies tragies sou wees vir die gelowiges van ouds. Mense soos koning Dawid, byvoorbeeld. Wat ook gesê het, my God, waarom het U my verlaat? Maar wat sekerlik nou nie in hierdie tyd sou kon sê dat hy sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae nie. Hierdie tyd, geliefdes, ontneem iets so sterk, iets so kragtig soos Psalm 23 sy troos. Dis 'n moeilike tyd. Selfs al is daar baie van ons wat hierdie tyd in relatiewe gerief en sekuriteit uitleef, is dit 'n moeilike tyd. Geestelik is dit moeilik om nou die liggaam van Christus te wees. En daarom is het seker goed dat ons hierdie tyd oor die lydenstyd ervaar, spesifiek op Goeie Vrydag. Ons dink nie op hierdie dag aan opstanding nie, ons dink nie op hierdie dag aan verlossing nie. Ons word eenvoudig bewus van die lyding van die mens. En die eenheid met God, wat Christus bewerkstellig deur vrywillig daar dieselfde lyding ook op homself te neem. Die mens skei en verdeel deur lyding en dood te vermy. Dikwels met opregte bedoelinge en motiveringe. Soos ons nou die lydensverhaal gehoor het oor die afgelope paar sondae, maar God verenig, God versoen deur lyding en dood aan te neem. En die nagmaal herinner ons aan daardie eenheid met God wat Christus deur sy lyding en sterwe bewerk. Ons gaan egter nou nie vandag die sakrament self bedien nie. Aangesien kinders en nie belydende lidmate tans nie by die tafel van die Here welkom is, soos daardie tafel deur die AKV gedek word nie. Nie te min kinders en nie belydende lidmate is ook blootgestel aan menslike lyding. Dit wat Christus op homself geneem het, dit waardeur hy versoening met God bewerk, of hulle nou daardie lyding verstaan of nie, of hulle iets daarvan bely of nie, hulle moet dit ervaar. Hulle is in hierdie selfde grendeltyd, hulle gaan deur siektes en misdaad en oorlog en ekonomiese terugslag, net soos die volwassenes wat wel bely. En daarom bedien ons vanoggend eerder die liefdesmaal, waaraan elkeen mag deelneem as dit vir hulle 'n sinvolle handeling is om dit so te doen. So dis nie die sakrament nie, maar geen
kerkelijke of wettelijke bepaling kan een liefdeshandeling, een handeling wat eenheid onder mensen symboliseer, daarvan weerhou om als een sacramentele handeling ervaar te word, nie om als een handeling ervaar te word wat getuig van die teenwoordigheid van God bij sy mensen. En daarom nooi ek u dan nou vanochtend, as u alleen by die huis is, of as u saam met u gesin by die huis is, om ietsie te eten te kry, ietsie te drinken, en dan die liefdesmaal te ontvang, te deel, en aan die eenheid met Christus in mekaar te dink. Ek moet ook gou my gesin opspoor. Liefdes, die brood wat ons breek, is ons deel aan die lichaam van Christus, wat vir ons gebreek is. Die beker wat ons drink, is ons deel aan die bloed van Christus wat vir ons uitgegiet is. Eet en drink en weet dat ons een is met hom en deur hom een is met God en met mekaar. Amen. Geliefdes, ons bid met die sing van gesang 384, wat ons na een klein aanvankelijke inleidende spel tweemaal deur sing. Liefdes, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met die elkeen wees. Amen.